so good to have you all here. And I'm going to praat met die beste as pastoor Jens. Ek moet vergeet nou. Ek weet die Here het 'n groot plan en woord vir ons vanmôre. Mag die Here jou seën en lei net so baie goed. Baie dankie, die Here seën. Kom ons stuur iemand van die Here aan. Goeiemôre. Good morning everybody. Lekker om die huis van die Here te lees. Ons amper nie hier nie, ons so baie ruik ons op die net. Maar ons is hier, dank die Here vir dit. Always excited to be in the house of the Lord, and I was going to preach in Afrikaans and English. Amen. So I hope it's going to stay that way. I'm like excited about praat in Afrikaans. Ons gaan ook op die Efesiërs 3, ons gaan begin met 'n opgewondenheid. Dankbaarheid in jou hart. So we're start just being happy in the house of the Lord. Ons baie mense wat ek sien is in 'n overflow, hulle sit buite en ander mense sit hier by die vensters en dan hoor hulle dit gebeur. Maar waar ook al jy is, moenie toelaat dat wat ook al die vyand probeer het vanoggend, jy leer oor mekaar. En ek doen dit nie altyd nie, maar ek weet ek gaan vanoggend so oor kyk. Die uit jou lewe, uit jou ondervinding uit, dat God is die God van jou moontlik. Ek wil dit vra, en ek wil hê dat jy moet vanoggend saam met my excited raak. Want baie mense wat se hande afbly nie, Here weet ek bly nie, ek sit nie in jou nie. Dit moet sak om jou te wees. Okay. En ek sê dit vanoggend in die grootste respek. Want ek is vanoggend opgewonde en ek wil vanoggend hierdie diens begin met die wete dat maak nie saak waar ek was nie, ek kan uitval. Die Here het my gehelp tot waar ek vandag is. Die Here het die onmoontlike in my lewe gedoen. He never failed me yet. He never left. He never left. There were times when I left him in my life, but he never left me. Yes, amen. So in Ephesians 3 verse 20, you're going to read the following. En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. So God can do anything, even far beyond my thoughts. Enige wat ek dink in my eie lewe, ek wil sien God doen meer. So post-COVID, toe lê hier op my hart, en ek gaan nie vanoggend net so vanaf julle ietsie net weer met julle deel. So voor COVID in 2018, 2017 hierdie Here op my hart stuur oggend boodskappe vir die kerk uit. En ek stuur dit uit en halte van my kerk stuur vir my terug. Moenie van hierdie mense stuur vir ooit vir die pastoor. Hulle stuur vir my terug. Ja, ek het ook gesê, "Wat? Dit is nie kwaai nie." Dus ek sal nie blokkie lot, man. Jy kan nie dit doen, jy moet weet dit. Kan ek myself jammer, I said and I thought, you know, I'm not going to do this anytime again in 2018. The Lord laid upon my heart again and said, you don't know what's coming. Amen. So I want you to be obedient and send the messages out again. But I weet nie, the response wasn't awesome. He said, don't listen to the response, listen to what I'm telling you. En ek doen dit toe, ek begin 2 jaar voor die COVID, sal voor enige pastoor, ek dink daar was een pastoor in Pietersburg wat ook gedoen. En die 2 van ons het begin 'n boodskappe uitstuur en almal is soos, wat doen julle, daar's kerke en daar's alles. Want God het ons voorberei vir 'n tydperk van 2-3 jaar waar daar nie kerk is nie. So, ek kan vanoggend getuig dat die Here van vir 300 mense 'n boodskap stuur, vandag stuur ons dit uit vir honderde duisende mense. En ons dank die Here vir dit. So ek is iemand wat jy kan sit en sê dat ek dien die God van jou moontlikheid. En ek het 'n awesome vrou, ek het awesome kinders, hulle is redelik hier, maar I love my children. They cost me money, but I love them. I really love them. And it's my son's birthday this week, and usually you just give him money or buy him something, and he gave me his banking details. I asked him, I said, he's 17 years old, what's going on here? Yeah, I see, what he wants to buy, I must give him money, and what he wants to buy is, he can only buy from overseas. And I told him, I said, what is your expectation of the amount of money that I'm going to give to you? And my wife spoke to me yesterday, she said, well, you need to meet this expectation. I said, yes, but then one of the children is not going to school for a month. You meet this expectation. The reason why I'm going through this is that whatever we've been through in life, we had a certain expectation, and God just overwhelmed us with what He did. Hy het meer gedoen as wat ons gedink het.
En ek wil net hê ons 'n kerk het wat vanoggend nie in Benoni nie, my eerste keer in Benoni, né? So nooit in Benoni nie. Maar ek wil net 'n kerk wat in Benoni is wat vanoggend sê, die kinders van die Here wat sê, God is goed vir my. Dis al wat ek wil hê moet in die begin van hierdie diens sê, God is goed vir my. Hy het my deurgedra. Ek het vir mense gebid dat iemand my wil praat nie en God change their lives. So ons baie mense wat dit vanoggend kan sê. Kan jy nog nie een keer hoor in hierdie kerk vanoggend en ek gaan so vir julle kyk en die ou wat nie sy hand opsteek nie skuif af. So vir wie was God goed in hierdie kerk? Net seker maak dat jy nie toe aan opsien skryf. So I just want to get that. So God is goed vir elkeen van ons. So God is goed for everyone of us. Just want to make sure. Okay. So we've got that. Now we know what the truth is. Eh? God is good. Amen. And He's being good to all of us. Thank you, Jesus. So why do we still disappointed? Hoekom as God so goed is vir ons, is dit baie keer vir ons so maklik om ons rug op hom te draai. Dis vir ons so maklik om iets te doen buite sy wil. Alhoewel ons weet, daar's dinge in ons lewe wat net hy kon doen. Kan ek vanoggend gaan daai vraag vra? As daar dinge is in ons lewe wat ons weet net God kan doen, en ons weet net God het dit moontlik gemaak. Hier's mamas wat vanoggend hier sit, jy kyk so na jou kind en jy weet dat die dokter het gesê jy kan nie swanger word nie, maar daar sit jou getuienis. Daar sit jou oorwinning. Daar was tye wat die dokter vir jou gesê, you know what, this child's not going to make it. And that child made it. You stood alongside that bed and you said, God, my child's going to make it. And you spoke the name above all names over that child en die Here daai kind genees. Maar nou wil ek vanoggend vir jou vra is dat ons weet God is goed. Ons weet dat hy die God van jou moeilik is. But why is it so easy for us to turn away from him in a moment? Amen. We receive a call from a family member, and that family member requests us to do something with them. And it's so easy for us to forget about the King of Kings and the Lord of Lords. Vir alles wat hy vir ons gedoen het in my lewe. Dat iemand in die kerk jou net seer maak, is dit vir ons so maklik om daai persoon te haat en te blok en sleg te praat oor hulle, maar jy weet dat God goed is. En dis die vraag vir die Here vanoggend. Die Here begin met my daar in die binnekamer terwyl ek sit by die huis en die Here sê, hoe goed is ek vir jou Des? En ek sê, ja, ek begin al getuig en my kinders loop by so, hulle weet ek's half mal. So hulle weet as iets fout met my pastoor moet en I know there's something wrong with me. You know what's the thing that I love the most with technology? Bluetooth. Because now everybody in the car is driving past me thinks I'm talking to somebody. But I'm talking to the King. And it's verkeerd. Partykeer, it's not always the way I want to speak to the King. Lord, please, I can't make this anymore. Please. Dis taxi speed. Julle gaan nie onkomhaal moet ek hom stuur. Dis die keuse. But I'm still communicating to God. I'm still honoring Him. And that's why I love Bluetooth. Because now, before Bluetooth, everybody thought I was mad. So think about it. If you stop next to the guy, the guy's thinking to himself, then it's wrong. That was his phone. But now, I'm talking to somebody according to that. Yes, Jesus. Now I want to ask you a question again. Why, if God is so good and all of our hands are in the air and we glorify His name, we worship Him, and we know there's things that only He can do that no man can do, Yes. why is it easier for us to turn our backs on God than turn our backs on our fellow brothers and sisters? En dis die vraag vanoggend. En terwyl ek was sit van die Here my definitief, ek weet nie wie van julle wie stap hierdie Bybel saam met ons. En die stap hierdie Bybel, amen, die ander hoekom nie. Well, ons is besig met die stap hierdie Bybel and what it's about the history of Israel. And the one thing I can never understand is that Israel sit and they find themselves in a very difficult situation in Egypt. And they ask the Lord, please get us out of this situation. And what does God do? He answers their prayers. He takes them from Egypt. These mense wat hier sit, wat in Egypte gesit het, en God het jou uitgehaal. So God answered your prayers. Hy beantwoord, ek gaan nie kan stilstaan nie voor nie. Okay, so, en ek wil net gaan hoor, dat die Here kom en hy haal Egypte, hy haal Israel uit Egypte uit. And then they get to a place in Exodus 16 where they ask the Lord, you know what, we must rather go back to Egypt. En nou wil ek hier onthou,
Hulle het deur 'n see geloop op grond. Amen. They walked through a sea on the ground. Now, I have never seen that in my life, but I promise you that not even that could stop them from asking God, let's go back. Because every time the thing doesn't work out our way, we say, dat was beter om hierdie Here te doen. Dit was beter, kom ons change nog 'n kerk. And I praat aandag met, and I don't know who's God is speaking to now, there's somebody that I spoke to the other day, and she went to about 6 churches. And this lady, we church number 7, lucky number 7. Okay. So, and I spoke to her, and this lady was telling me, boasting about all the churches where she was, and telling me about all the pastors that were wrong. And she looked at me, and she wanted this answer. She said, Pastor, do you have anything to say? I said, you need Jesus. Yes, And she asked me, why would you tell me I need Jesus? I said, you need Jesus. 7 churches, don't you think you're the problem? Amen. And her husband, he enjoyed it. I could see her husband enjoying this moment. You know those prim and proper Afrikaners, hulle smile nie as hulle by kry. You know, hierdie smile, hierdie ou het daai smile gehad van ja. Hy was sy vrou sê, ja, dan sit my, sê, sit. Hy sê, maar sit, jy gaan nou hoor wat ek my skool klaas sê. Nog ek hierdie man waar al jare vir hierdie kwam. When I prayed with her and I told her that maybe you're the problem. If he told me that one church, 3 but 7. Amen. Because if we don't break this now, so we have no break. We will be church number 7. You'll be leading our church too. And you will also be angry. So go and pinpoint the problem. And she says, now we'll go and pray about it. No, I'm telling you who's the problem. You don't need to go and pray about it. You can pray about it now. Yes, it's a problem, right? Yes. You will talk it. Thank you, Jesus. My friend said, actually, and everybody knows when your wife gives you that look. Almal ken hy kyk. Die pastoor like hy kyk nog gedien. Hy wou nie op 'n worship sy vrou kyk ons. Hy wou op 'n worship. Al pastor wil nie ons ek en jy moet praat. God is good, come on, ons gaan dit gou. So ek wil jou vanoggend die vraag vra, I want to ask you the question again. Israel walked through a sea on dry ground. They saw the God of the impossible. Ons noem dit 10 plaas, maar hang af van waar jy kyk. Want as jy Israel is dit 10 wonderwerke wat God gedoen het. Amen. God het 10 wonderwerke gedoen wat nooit Israel naby hulle gekom het. God se guns was vir Israel. Eerstgebore is dood, but God made sure that their sons did nothing happen to them. Amen. So they saw all of these miracles, and they get to Exodus 16, and they asked Moses, we should have just stayed in Egypt. We should have stayed there. Yes, Ons moes maar net daar gebly het. And they saw what God can do in ways that I've never seen it in my life. Amen. They saw that. And a bit later, and I know this was before they moaned and then God gave them food. Jy het van 'n manna gegee en kwartels gegee. But then after that, in Exodus 32, toe moan hulle oor, daar's nie water nie. And then what did God do? He gave them water coming from where? From a rock. Van 'n rots. Thank you, Jesus. Ons kry nie water in ons tyd elke dag nie. Maar hier kom die Alfa en die Omega en hy vat 'n rots en hy laat water uit die rots uitkom. En wat sê Israel? Wat doen hulle? Hulle bou 'n goue kalf. That's the one thing that I just don't understand. These guys saw, en ek wil gou vir julle sê verduidelik, né? Wanneer God met Moses gepraat het die wolk neergekom op die tent waarin hy was. Die heerlikheid van God soos 'n wolk neergekom. So they saw this. Yes. En toe Moses waai, hy en Joshua het halfpad gegaan. Toe hy tot bo gaan, toe hy met die Alfa en die Omega aan die begin en einde gaan praat. Wou doen hulle, Aaron sy familie is nogal die ou wat die goue kalf bou. That's the one thing that everybody misses in a row. Ja, these Israelites, ja, dit was Aaron. Hy het die goue kalf gebou. Nou wat ek vandag vir jou vra is dat die Israeliete leef vir my iets van my en jou. Ons sien die grootheid van God, maar dit is ons so maklik om ons rug te draai op God, maar dit dinge ons van nie werk. So daai Israeliete, die Israeliete vra altyd vir God, gee vir my, gee vir my, gee vir my. God gee, dan is alles oukei.
Maar laat nou net 'n tekort wees of iemand dinge net nie jou way gaan nie. Laat ek gou weer iets leer in Prediker 3. For everything there's a time. Amen. You're not always going to laugh. Hallelujah. Things are not always going to be. I love these people that just get married after about 3 months and you meet them, you see them there in the Glen shopping center. And they walk around like they own the Glen. And they've got this white picket fence and hulle het 'n truitjie om en die alles lyk so perfect. It just looks like this awesome couple. And then my wife says, kyk, ek sê ja, it looks like that, ons niemand. Like so, alles is so mooi en in die oggend and then 6 months down the line, you just think, okay, I just need a bit of space. Jy het so 'n bietjie tyd. Jy weet, and it's not that you don't love your wife, but you know te veel van 'n goeie ding kan 'n slegte ding word. En as baie mense dan mee kyk en my sê pastoor Des jy loop op dun ys en ek's baie lief vir jou Shaun en ek werk saam en ons doen alles saam. But wanneer daai eerste ding kom in daai huwelik, dan is dit divorce. When the first, by eerste hobbel kom, jy vergeet, jy vir God gebid en sê, stuur vir my 'n man. Jy vergeet, ek was in Egypte, jy stuur vir my 'n uitweg. There's a lot of people that pray, Father God, I need work. The Lord gives you work, 3 weke in daai werk en dan sê jy, I don't like it yet. Nobody says you're going to like it, eh? Yes. Dis bad. As jy wil kwaad, dis vir iemand bel vir jou van. Dis gospel. You know, awful, but that's it for die, werk gaan nie altyd lekker wees nie, hè? Dis nie altyd lekker werk nie. Werk is nie altyd lekker nie. Verkeer is nie lekker nie. Jy werk nie saam met Christene nie. Jy werk nie altyd, en partykeer is die Christene die probleem met die werk. So dis nie altyd lekker nie, maar nou vergeet jy, toe ek in Egypte was, vra ek die Here, Vader gee vir my werk. God gee werk. Hierdie week het dan nog aan Vader nou in broodjie. The Lord says, you know what I did to provide for you, to make this possible. Yes. You don't know where you're going. I've got you here until a certain season, but you need to see the season vir jy. Jy moet nie die seisoen gaan. Jy kan nie, en wat is ons eerste ding wat ons doen? Ons raak vies en ons word klaar, ons wil maar. As iemand met my bel, rukkie terug, pastoor, ek werk 32 jaar in dieselfde plek, ek is moeg. Toe sê ek, onophoudelijk, hy sê ja, ek sê, meer is goed vir jou. 32 jaar in dieselfde plek, sommer so oud soos ek. 32 jaar, so well done. 32 jaar, sê, dis amazing. Raar amazing. Dis amper so uit ek nie, as jy neem, hoërskool loop aan hoërskool. Ja, moet 'n pauze tussen. Ja. So we're going to look at one thing this morning. Ek gaan julle nie baie lank hou nie, want ek glo ek moet die boodskap weer op my hart hê en ek moet niks meer as dit sien. Ek hoef nie entertain nie, ek hoef nie sekere dinge te doen om julle te watse om nie. Ek moet net dit doen wat God van sê. So nou dat ons die eerste gedeelte verstaan. Hierdie Israeliete het water uit 'n rots sien tap. Hulle in die dag 'n wolkkolom gehad en in die aand 'n vuurkolom. They had all of these things that the Lord did for them while they were in the desert. But when the first difficult thing came, they complained. They did nothing to deserve anything God did for them. Yes. Daar's niks wat ek en jy gedoen het wat vir ons dat God vir ons moes bless nie. Ek weet ons dink so in ons lewe, maar blessing is 'n genade. Dis absoluut genade. Die mense wat vanoggend by hierdie kerk sit, nee, ek kan nie inry en dink, "Sjoe, Desmond." Jy geweet. Ek moet sê, groot is die Alfa en die Omega van die begin en einde. Dat mense gery het van hoe ver af om vanoggend die naam van die Here groot te maak in hierdie kerk. En julle kon al lank almal huis toe gegaan het, want julle het verblyf en julle weet God het 'n afspraak. Maar nou het jy nie geweet die Here gaan vir jou vra, my kind, you know what? Why, if I'm so good for you, is it so easy for you to turn your back on me? That's what the Lord wants to ask us. En jy gaan my sê, pastoor, gee my 'n voorbeeld. Gee my 'n voorbeeld van my rug dra op die Here. Jy weet in hierdie week kom daar 'n vrou my en sy sê my pastoor, ek is bitter ongelukkig met jou. Sê, wat is dit? I'm not happy with you. The way you preach, we must be without sin. Yes. I said, I don't see the problem. Yes.
En sy sê, die manier hoe jy preek, mag ons nie die lewe geniet nie. En nou het jy my hele familie verander, en my familie wil niks meer saam met my doen. My kinders, en dis die tannie wat vir almal gebid het in haar familie dat hulle by God uitkom. And now everybody's serving God. Now it's irritating her because now her family is telling her, hou op so skerp, man. Hou op so aangaan, man. Hou op hier te doen. Nou is die angry at me. En dit is perfect by dit wat God vanoggend wil by. She prayed in Egypt. God save my family. God save her family. Now she's moaning that they saved. Because now they're telling her that you also have sin, man. Yes. So nou kan sy nie by hulle meer sit en die mense bespreek nie, want haar skoondochter sê, dis die tafsteen as jou skoonfamilie vir jou sê. Waar is die tafsteen? Jy op die straat of my sê, hy pas vir die moslims en wat sê nie my moet daar verstaan. My skoonpa moslims, wat nou? Daar is my skoonfamilie wat vanoggend die tye, jy is die goeie skoonfamilie. Almal is die goeie. The in-laws, well done. And English thought of the way is actually coming through now. The in-laws. God wants to ask me and you again before we go to 1 Thessalonians 5 verse 18. I want you guys to read from me. Ek wil julle gou ietsie vra. Ek wil nie meer, ek is eerlik, let's just cut to the chase. Ek wil nie meer so maklik invloed. Even as 'n pastoor. Mense wat jy loop, jy's elke dag daar vir hulle een oomblik en hulle draai jou rug. Ek wil nie ingee om oor hulle te praat. I would rather just give them to God. Weet jy wat die moeilikste ding en pastoor Koenlik kan nou vir julle sê nie, want dan trap julle by die pastoor. Weet jy wat die moeilikste ding van 'n pastoor? Jy hoor nooit sy kant nie, want hy mag nie sy kant staan. Jy hoor altyd die ander kant. Jy hoor altyd die ander kant. Altyd. Dis altyd so. En dan kom die Here na my toe, en sê vir Vader, ek het nie die boodskap al oor doen nie. Ek sê die Here nie. Jy hoor nie meer, wat sê ek aan jou? Yes. Die Here sê nee, en wees vir my woord, nie vir jou agenda. Ek sê, Vader, wat sê jy so Facebook klaar, nie? Ja nie, ek het die Here gevra vir Instagram dood, sê dit nie. Weet jy hoekom? Want ek moet God dien op elke platform. I can't just serve God in church but not on my WhatsApp status. I can't just serve God in the house of the Lord but not on TikTok. I need to serve God everywhere. The fruits of the Spirit needs to be moet in my lewe sigbaar wees waar ook al ek gaan. En die spesiaal op sosiale media waar meestal Christene dit verloor. Want dit is so maklik, en ek gaan gou vir jou sê, dit is so maklik, en die Here het mense jou kind genees, dat hy TikTok video opkom van die vrou wat die klere aan het, jy is so maklik om nou te kyk en te begeer, en jou rug in daai oomblik op God te dra. Maar hy is goed vir jou. Jy weet dat hy die enigste is wat jy weer kan help. Maar hy pel sal jy 12 uur in die aand ry om te gaan help. En ek sê nie, moenie 'n vriend nie. I'm not saying this morning, don't be a friend to somebody. Maar God moet eers doen. Amen. Die Here moet die een wees wat jy vir enigiemand voornees het. Want hy was saam met jou nog voor jou geboorte. Voor jy 'n moederskoot gevorm was, het jou gekenning geheilig. Vriende en familie gaan kom en gaan. Some family only want money anyway. Most you can't say it. But it's a truth. The truth will set you Yes. free. Amen. Huh? You know some family members contact you, you know they want money. Hulle wil nie hoor hoe gaan dit nie. Hulle wil know how it's going. Huh? Hi Pastor Roy, how's it going? You can just ask them, how much do you want? This is legal. And he's thinking about that family now. He's thinking about that family members now. So I want God to help me that when I get that phone call and I get that SMS, I don't forget where God is taking me from. Amen. That ek wil hy oomblik wil ek optree as 'n kind van God in wie se lewe God goed is. Dis wat ek wil hê. Ons praat nie vanoggend met mense wat net jou hart vir die Here Christus gegee het nie. As jy net toe gery het, is jy lief vir God. As jy net toe gery het, kom God eers in jou lewe. Maar genoeg het ons opgegee vir die vyand. In one moment, I'm not going to turn my back on God anymore. Ek worry nie wat mense sê, ek worry nie wat hulle kwaad raak nie, hoe wie kwaad is en who's angry nie. I'm not going to do that anymore. But God needs to show me how through His Word, not motivational speaking. Die Here moet ons wys in sy woord. Hoor wat sê dit hier. En ek gaan net hierdie vers, vier verse vir julle lees. Kyk, maar ek gaan begin by 1 Thessalonians 5 vers 18. This is the most important one.
bid sonder ophou. Amen. Jy kan, weet jy wat, nee? Ek gaan vir ietsie sê. I'm not talking about people that's going to pray tonight and hoping not to die. You know that prayer? Yes. Well, I don't want to die tonight. Everybody knows that prayer. Daai gebed. Daai gebed waar jy vra dat Here asseblief beskerm my familie, beskerm my kinders. Daar's niks fout met daai gebed nie. That's not the prayer that God is referring to here. God is referring to a life that you have a conversation with respect. Amen. Met respect. Maar dat jy elke dag loop en praat met die Alfa en die Omega sonder ophou. Amen. So, ek gaan dit gou vir julle verduidelik. As ek nou 'n foon vat en ek het vanoggend gebid, dan kan ek daai gebed op repeat sit, maar die gebed dan nie op nie. Ek kan die hele dag speel, dis hoe gebed werk. So as ek die Here vra, gaan saam met hierdie dag en beskerm my hierdie dag, Vader, ek is lief vir U. En daai gebed gaan saam met jou die hele dag, want jy loop deur 'n wolkige tyd. So that prayer walks with you wherever you go, Amen. in the Spirit. Jesus. So that wherever you go, that prayer walks with you, because jy het nou gebid vir beskerming, so beskerming loop waar ek loop. Healing walks where I walk. The power of God walks where I walk. It's not that ek is nie die krag van God is by my en in my, maar ek is nie die krag van God nie. So dis God wat vir ons daai absolute autoriteit gee in Christus Jesus. Want wat jy vra in die naam van die Here Jesus, sal die Vader vir jou gee. Matteus 18, maar oor die woorde sal ek saamstem soos dit is. Ja. Maar nou weet jy dit. As jy dankie. The problem is that the way we pray. Because we always just want. Yes. It's true. Ons wil heeltyd net hê. Yes. Hoe help ons dit vir? Vader, help my minder te eet. Amen. People say that. Yes. We pray about that. Dis ons Vader en ons nie vra. Ek glo dat ek sien nog eens op die bid en dan vra die Here. Ek het gesukkel met gewig vir 'n lang tyd en vra die Here, asseblief help my en sit daar hier by mighty men nogal. Al die pastore om my. Al die manne. Maar by knieë, yes. Kyk, nou sit ek daar, ek gaan nou volgende preek. Nou sit ek daar, ek in die middel van die preek, in die middel van, want hulle wil hê met vir nou bid daar. Okay? En hulle almal waai en drink koffie, maar ek staan. Iemand bid, kyk, ek gaan nie moeilik kom nie. Okay, maar, nou is ek besig om te bid. Okay? Dan vra ek die Here, my mighty man, ek weet nou waar was. Dan vra ek die Here, Here, help my net dat ek kan gewig voel. Die Here sê, maar nie minder eet. Wil nie nou reg nie. Ek het nou baie sê, van die Here die sê, ek nie. We must have that conversation with God. Amen. That He's my Father. Amen. So I can talk to my Father about anything. That's one of the reasons why we easily turn to sin. Because we're not constant in a relationship with God. We're only on a Sunday or Wednesday. And the evenings late en die oggende vroeg, as ons gelukkig is, as ons nie laat is nie. That's right. Maar die Here kom vanoggend en He wants us to have a relationship with Him. Amen. So we don't turn our backs on Him. Because if I constantly speak to God, I constantly know God is with me, and then I'm not going to try and do things outside of His will. Maar die volgende vers sê vir my, wanneer ek die deurbraak is, hy sê, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus. So, nou kan ek gou vir ietsie vra. Be grateful for everything, because that's the will of God. Maar ek wil gou vir ietsie leer. Wanneer ek 'n gebed begin, hier is powerful, né? Jy sê, Father, I came to this church this morning, show me something, just reveal something to me. God is going to reveal something awesome to you now. If you pray and you thank for everything you have, you're going to know how big God is. Ek hou vir 'n voorbeeld gee. As ek in die oggend wakker word, dan word ek wakker, ek sê Here, dankie dat jy my wakker gemaak het. Kyk, dis nou alles nou aan 'n borsel en 'n melkwas. Ek melkwas eers. Wil nie jong gee vanoggend. Nie eers aan 'n borsel, melkwas eers. Ek weet nie hoe sê ek dit. Melkwas eers, luister nou. But when I open my eyes, I thank God for He woke me up. Thank you for my wife. Thank you for my children. But then I start thanking God for everything. Just randomly. Vader, dankie vir die kamer, dankie vir my huis, dankie dat ek 'n plek het om te slaap. Thank you
for my health. Thank you that I can see. Thank you that I can walk. And I just started. Now my thanking God becomes praising God. So now I'm starting praising God and thanking God, and I forget to actually ask God. Because the whole time I'm just thanking God for everything. Dis 4 tot 5 uur, dis my oggend, okay? Partykeer is dit 45, 10 to 5, wat ook al, dan begin die dag van die dag se voortgaan. So the first, I just thank God for everything He's done. Because you know, as ek alles dankbaar is, dan weet ek hoe groot God is, and I know what He can do for me, then it's not so easy for me to turn my back on God, because I know He's a great God. So, en daai oomblik, wanneer iemand aan my kom en vir my sê, hoorie, Gerrie het alweer dit van jou gesê, die sê, nee, weet jy, God is good. Dis Gerrie se opinie, but God is good. Because I thank God the other day that He mended the relationship between me and the previous person that said that about me. I thank God for that, so God is going to help me through this one too. Vol van getuienis. Maar die probleem is, ons gebeure werk so, Vader asseblief, help my net asseblief, ek kan nie meer, Here asseblief, die man maak my klaar. Vader, die vrou maak my klaar, Here asseblief. Kan jy hom nie help met sy werk by iewers nie, asseblief. Ek beloof jy, sy nou met my, laat sy geboen om hierdie, Here, ek sal dit aan. Laat sy geboen om hierdie. So jy het al hierdie goeders, pastoor Quinten, dat was, en ek wil pastoor sê, pastoor mag nie hierdie vir my sê nie, pastoor mag nie hierdie vir my sê, maar nie vir die rest van die mense nie. Maar partykeer, pastoor bid 'n mens partykeer weg. En ons partykeer mense wat geplant is deur die vyand net om onmin te saai in die gemeente. They're not there to serve God. Planted by the enemy just to bring division. And then I pray, and I say, Father God, ons het so ou man in ons kerk gehad, I hope he's watching this. Okay? And a lot of money. But I've never been, money is not my God. Seriously not in the ministry. Huh? He came to me every Monday, he's telling me the following. En toe dank ek nie die Here nie, pastoor Quinten. Every morning I'm praying, Father, ek kan nie meer met die oom nie. Elke maandag is hy by my huis, dan vertel ek my 4-5 boodskappe, hoe my preek verkeerd was, en hierdie en daar en al hierdie goeders. Hy het gemou oor die boodskap wat ek begin uitstuur het, en dis nie reg nie, dis te lank, en niemand gaan daarna luister, en dis buite God se wil, en al hierdie goeders. En dan bid ek nie om dankie te sê nie, ek is nou vasgeknaal hier kom met my nie wil uitlos. And then I pray and I ask God, please remove this guy from our church. And 2 weeks later, I hope it happened sooner, but it was 2 weeks later. This guy had a meeting with me, and he told me the following, Pastor. Hy sê vir my, luister die Here het vir my gesê, julle het nie gehoor, die Here het vir my gesê, ek moet gaan. My first reaction is, praise the Lord. Praise the Lord, thank you God. And he says, are you going to fight for me? I said, no, this is the will of God. You pray and I pray. And pray for the same thing. En Salomo, ek sê, kom nee, ons lekker daar. Hy sê, ek wil nog praat. Ek sê, nee, die Here het wonderlik daar in hierdie kerk gedoen. Kom dan, gaan. And you know what? There was a burden met die kerk. En God het die gemeente begin seën, die mense soos hulle eie gemeenteheid is. So not every person sitting in your church is from God. There are some people sitting there that got one plan to sow division. Yes. And they want to take control of the pastor and some sort of ministry in the church. They always have an opinion, but it's never. Hulle gaan stig hier breek af. En God kom en wat doen hy? Hy haal my. Ek loop by die kerk en my vrou sit in die kar, en ons gebeur ongemaklik, want dis ek spaal toe wees. Ek kom maar uit, ek sê, maar waar was die sê, ek kan nie kar, en ons nog baie oor gekar, en so, wat gebeur het, nee, die een kant het opgemaak. So, dit sit al die garages in die ander kant, en dan maak jy het en my vrou maak vir my weer ook aan die ander kant in, alles is fine, probeer het uitfigure wat nou gebeur het. En ek klim die kar en sy sê vir my, wat's fout? Ek sê, God is good. And she told me, why would you say that? Ek sê, hy het vir die oom gesê, moet waai. Sy sê, wat? Ek sê, God is goed. Sy sê, ek moet roep jou. Ek sê, ek gaan nie terug op die Here se woord. Ek gaan nie terug op God se woord. I ask God, but now you can ask me, Pastor Jess, why are you sharing this with us? Because the next time I sit in a problem like this, I have seen what God can do. Amen. So why, in a moment of attack, would I turn my back on God and sit and discuss somebody with people in the church, where I should be the example and not the instigator?
Hoekom doen ek dit? Dis die vraag wat ek vanoggend vir julle wil vra. En die Here gee vir ons 3 dinge in hierdie kerk vandag en die Here sê, wees, al wat ek wil hê jy moet doen, wees konstant in gesprek met my. Talk to me wherever you go. When you walk in the garden, talk to me. When you in Spurs, speak to me. En wanneer jy gehoor, jy kan in die kar ook met God praat. But a constant relationship with God is wat ons altyd weer dankbaar hou. Dis wat jy dankbaar is. That keeps us grateful. That keeps us grateful. Wanneer ek in alles dankbaar is en ek besef, weet jy wat? Okay. Die Here sê dis sy wil. It's His will that I must be grateful for everything. So where am I leaving the gap then for the enemy to steal from me? Yes. I'm not going to leave that gap for you. Yes. Amen. En jy gaan nou dink dat ek al die pad hierheen gery vir dit. Natuurlik. Want jy sien, we want God's anointing, but you can't get God's anointing without changing. Yes. So everybody wants the anointing, but nobody wants to change. Jesus. Everybody's like, God, we want your anointing. The Lord says change. I want to make the ground fertile again, so I will saai in your lewe, but die grond is dood. So I want you to change, and we don't want you to do that. It's like everybody wants to go to heaven, but nobody wants to die. Yes. En ek verstaan dit nooit nie. Begrafnisse is nooit lekker. Nee? Wie was ooit baie lekker begrafnis? Niemand kan die Here nie. But did you know that if a Christian dies, it's victory? Amen. You're going to miss him, but he's a step closer. He's a step closer to heaven. Nog nie in die hemel nie, julle weet hoe werk dit. Nog nie in die hemel nie. Ek love wat as mense sê, ek hoor 'n pastoor die ander dag by 'n begrafnis, wat my vrou van sê, jy sit. Jy sit. Jy praat ons. Hy sê vir die familie, hy is nou Engel. Wat? Wat is jy sit? Ek sê, maar net vir ons vrou, hoe gaan jy sit? My vrou sê sit. Amen. Ek sê, 10 minute later, nie die blommetjie kom pluk. Ek sê, nee, sy sê sit. Ek sê, ons sit, ons ry, ek weet nie. Wat gaan ons doen? Ja, dit was nie deel van die preek nie, dit was nie al wat ons. So ek wil jou vanoggend vra. Ek gaan weer vra, vir wie skuld goed? Amen. Amen. Ja, ek wil hier met die hande ophou. Hoor, sien nie van die hand. Ek wil net seker maak, nou wil ek hier langs jou kyk, nee, of jou langs jou se hande op is. But now I want to ask you a second question. With your hands up. That if you have failed God in the past 2 weeks, that you may know. In any situation. Het iemand gevloek in die verkeer? Jy het dalk jou skoondogter bespreek? Het gepraat van die vrou langsam? Ons het so 2, 3 mense wat, en ek bly julle aan julle hand, want julle is eerlik, ek vat dit, okay? 5 mense, julle want julle hande afsit, julle weet geen prijs nie. Wacht net. So almal wie julle hande even opgehou het, want jou vorige 2 weke was jou hande al af, ne? God wil jou vanoggend leer om nie te val vir die hand van die vyand. Maar om dit te doen, gaan jy konstant moet bid. En die probleem is, Christene doen 2 dinge in die lewe. Hulle lees nie in die Bybel en hulle bid nie. Daar is die 2 dinge wat Christen, want iewers in daai kerk, ek moes nie die enigste ou wat gewees het dat die ou praat ons is. Want almal in daai kerk is ons Christene, almal moet by tot God spandeer. So jy kry 'n oom wat sê, I'm serving God for 50 years. But you should know that. I should be reading the Bible for 50 years. I should be speaking to God constantly for 50 years. And when you speak to God constantly, then you're going to discern. Amen. If something is not from God or somebody is not from God, you're going to discern straight away. Some people discern, but it's because they are scared whatever's in their life is going to be manifested. Yes. Yes. Dan sê hulle, daai ou is 'n probleem. No, the spirit in him is the problem, because that spirit is besig om die woord van God oor jou lewe te spreek, en die woord is die lig. En daai lig gaan die vyand se werk in jou lewe openbaar. As van julle na my kyk, is dit miskien iets wat I just asked you, what happened? So, wie voor daar? So nou wil ek jou leer, hoe begin jy jou dag?
Die eerste moet ek doen, die stop die parkering, as jy die manier die parkering. Ek wil gaan vra. Die is eerlijk, die van die parkering. Ek laat eerlijke mens. Weet jy wat dan? Weet jy wat sy lekker nie? Christen wat jok in die kerk. Jou vrou sê dan, steek aan hom. Nee, ek moet julle net gewees leer. As jy gemou het vir die parkering, steek aan hom. As jy gemou het vir die plek waar jy sit, steek aan hom. As jy gesê het, die kerk gaan warm wees, steek aan hom. Ja, die fan gaan oopmaak, steek aan hom. Kijk, die fan gaan oopmaak, steek aan hom. Dat was man. Ja. By gaan sê ek is 'n goeie. Jy se mense moet maak. So kom jy moet vanoggend eerlik wees met ons. En jy kan nou nie change reality, jy face reality. So ek wil net weet, wie vanoggend het dit goed gesê? En jy moet vanoggend sê, okay, dit was die lekker, dit was die lekker, dit was die lekker. En ja, die pastoor het voor al die dinge wil ek nou vir jou terugvat. Maar wat God vir jou gedoen het op die kruis van Golgotha, dan is hierdie niks. Amen. Dat is parkering niks nie. Jy moet parkering in Bokspark, die vanoggend geloof het. Dit is genoeg. Maar God moet ons altyd hy moet ons herinner, dat ons moet dankbaar wees in alles, dat ons man oorwinne, want as jy man in die vyand again, if you man the enemies for again. Maar as ons in alles dankbaar is, nee? And God needs to help us, and I'm being very serious, and I'm not even a joke. God needs to heal us in traffic. God needs to heal us in traffic. For some people, and I'm being very honest now, they can't drive. They are safe from the enemy. And I'm talking about the way they drive. I'm talking about different people. Maybe you are one of them. I'm one of those people. I love righteousness, okay? If I have to stand in this queue for 2 days, I'm going to stand there. But I've got a problem with the guy that's driving here. Whoever it is. Amen. Hier by Joanie is het 4x4's. 4x4, ja. So, if I'm a child of God and it's an honest dankbaar, then I find myself there. Do you understand this today? Ek moet in alles dankbaar wees. Jy gaan vir my sê, Pastor, how do you want me to be grateful in traffic? Firstly, you've got petrol in your car. You've got a car. Yes. You are healthy. Yes. God is good. So now I'm sitting there and I'm grateful for what God is doing, and not anybody around me can steal the joy that God has given me. Maar as die klein jappels hier vir die wingerd verroes. Ek vra die Here baie wonder, ek moet gaan. Ek wil preek, die mense moet hier onder Here sê, jy gepreek wat ek sê. En dan gaan jy huis toe. En ek sal uit huis toe, ons bring nie die mens. Ek gaan definitief die pad wat ek hier naartoe gereed het kry nie. Die traffic op sy van Randfontein af tot hierdie werk almal sonder. Sê my vrou, nie die raad besluit wel, ons sê worshipers. Elke, het ons verkeerd gestop. Maar jy moes daar elkeen sit. Elkeen. Weet jy wat doen ek? I was grateful in that I thank God, but I have to remind myself that God is good. I want to just teach you that today. Remind yourself that God is good. Amen. Ja, wat wil dit meer? Ja. Remind yourself that God is good. In the moment that the enemy wants to remind you that it's not. Remind him that God is good. Enige tyd wanneer iemand iets vir jou sê, dan gaan jy terug na die kruis toe en besef, Jesus bepaal my waarde. So, hoekom wat hulle sê gaan 'n invloed hê op my lewe? Ek wil net hier moet jy uitstap en sê, okay, maar op 'n klaar, op 'n mou, meer dankie sê en dankbaar wees vir alles wat ek het. Dis soos 'n nuwe foon. Israel was soos 'n nuwe foon. Moet nie wag om die foon te kry. Nou kry jy hom, nou is dit 'n ou foon. Nou sê jy al weer 'n nuwe foon. En God het vir jou 'n nuwe foon gegee wat goed is vir jou. Die Here het jou voorsien vir 'n foon vir jou. Maar nou sê jy al reeds 'n ander foon. Dis so maklik ondankbaar ons as Christene. Jy kry net nie mekaar maar nou raai kar. Maar nou sien al iemand die pastoor, maar jy ken nie my kar breek elke week. Jy het net nie se kar wat kan breek. Jy het nie se kar wat kan breek. Was iemand wat iewers sit en sy gebed is net Here gee my eendag gekap. Maar die Here sê wees in alles dankbaar. Ek wil vir die pastore sê vanoggend, daar is pastore wat vir weke was dat die kerk so vol is. Vir weke. Maar God kom en hy doen dit nou nie vir die Here. God doen dit vanoggend. So as ons God raak,
Ek wil ook nog iets sê, en God wants to change it. As jy fout soek, gaan jy fout kry. As jy fout soek, gaan jy fout kry. Die enigste mens wat nie fout gaan kry vanoggend is Sean. Sy is my vrou. So, sy is my. Jy gaan my sê, pastoor, jy kan nie so iets sê nie. Ek is vir my vrou genoeg en sy is vir my genoeg. Dan gaan ons mos nie, as sy fout soek in my, gaan sy dit kry natuurlijk. Ek is 'n wessel. En sy is eintlik 'n stryder. Die van sê jou af. Dis ons van nader praat, jy sit af. Ek het iemand Bluetooth earphones. Hoor vir hierso. Vers 16 sê, wees altyd weer bly. Stay consistent. Ek het net vir hierdie mooi gehoor. God wants us to be more consistent. In our prayer life, but also in just being grateful for what He does for us in the daily life. En jy geweet, dis 'n wapen. God gee vir ons hierdie fantastiese wapen. Jy kry baie mense, ons moet nie so tieners optree nie, want tieners is nooit heeltyd gelukkig nie. Hulle, ek weet nie, pastor, waar is jou seun in Ronsburg? Is hy huis nie? Nee, hy is nie eerste. Ek weet nie, weet jy, ons is die werk die gees van die Here, toe ek instap, toe ek hom sien, die wys Here my klaar, hy sê, waarom? Dit is amazing. Ek loop en ek sien wat ek doen, en die volgende stap was dadelik, wat die Heilige Gees van my sê, hy is 'n drommer, maar in die gees maak nie so groot verskil, niemand weet dit nie, maar in die gees verklei hy, wanneer hy hier voor is. Dis amazing. Nou, gaan jy my vra, pastoor, hoekom noem jy dit? As die God wat dit vir my wys, hoekom sal ek na mense toe hardloop as ek weet God kan dit vir my wys in iemand se lewe? Want nou moet ek eers by iemand gesit en praat, hulle dieselfde oor my voel oor iemand wat ek nie kan vergewe nie. That's not God's way. Rather than asking God, what should I do here? En baie keer gaan God vir jou sê, vergewe hulle, gaan aan met jou lewe, dit mos nie dit nie. So die deurbraak, leef by, wees altyd weer bly, bid sonder ophou en wees in alles dankbaar. Jy kan ook my sê, pastoor, maar jy kan nie altyd bly wees. Die woord sê altyd weer. Kom ek verduidelik dit. Ek sien hom weer lekker warm. Julle moes gebid wat hulle verlies. Ja, Lord works in mysterious ways. Weet jy wat jy iets sê? Jy reg maar so. Ek hoor mense wat my kerk sê, jy kan nie sê reg maar nie. Almal weet dit. Die jong meisje sê, wat is dit? Ja, hy kom hoor. En jy kan dit nou hoor. En hy kom. Dit is papa stem. Ek wil papa se maak as hy stem. Die papa was klein, maar toe word papa groot. Toe word papa weer klein. Die regwerke is my herinnering. Dat ek nie weer moet groot word. God moet vanoggend soos 'n kind, soos 'n pa met sy kind praat. Op 'n baie vreemde manier. Vir jou lewe om verduidelik, sodat God se anointing in jou lewe kan weersigbaar is. Ek sê weer, almal soek die anointing, maar niemand wil van hom. As jy 'n kerk kry wat altyd weer bly is, if you have a church that's always grateful, always thankful, now that church is going to worship. Jy nou, die worshipspan hoef nie hard te werk nie, jy kom grateful church, make the church grateful. En as jy altyd weer bid, jy's ingebid by die kerk, voordat jy kom, that changes everything. Dan gaan dit nie vir hulle moeilik wees om julle te kry om te worship nie. You pray that God send me now, you want to worship. Hoekom? Want ek is reeds dankbaar. Ek is reeds dankbaar vir wat God vir my doen. Ek weet jy, ons sit getuienisse hierso. Daai gedeelte het gesê, wees altyd deur bly. So die Here sê, wanneer jy deur iets bly, onthou net altyd om dankbaar te wees vir wat ek vir jou doen. En weet dat vir elke aanslag is daar 'n expiry date volgens Prediker 3.
So every attack has got an expiry date. And just hold on to that. Every attack has got a start date and an end date. And any illness even has got a start date and an end date. Some end dates, I'm going to Jesus. Other end dates, God's going to heal me and I'm going to glorify His name. But in either way, like Shadrach, Meshach en Abednego, ek gaan nie buig nie. Hy het buig voor die wêreld nie, ongeag. En ek wil hier vanoggend hoor, dat God is goed, ek gaan nie weer so maklik opgee nie, because hy het nie op my opgegee. So I'm going to return what God has done for me. Ek wil nou sê die een vyver, maar in sy lewe, het was never 'n vyver, wat God ons gedoen. Hy het ons lewe opgehou. Amen. So ek wil jou vra vanoggend, dink aan alles wat God vir jou gedoen, nie eens na my lewe kyk nie, dan vra jouself die vraag, dat, hoekom gee ek so maklik in? Ek gaan nie meer nie, maar net om met 'n besluit is wat ek moet doen. Ek laat as mense dit sê. Maar ek gaan nou besluit om nie meer te doen, sterkte. You need to do what the Word of God teaches you to do, because that's a weapon. So I need to be grateful, I need to be thankful in prayer. And wherever I go, and that's why I never understood this, Pastor. I don't know where you grew up, but where I grew up, a lot of Christians always looked angry. When I grew up, hulle het altyd kwaad gelyk. Hulle het altyd kwaad gelyk. Hulle sê vir jou, God is goed. Wat van jou ook? Wat is hier vir jou? Almal kom weer mag sê somte. Wat? En jy is kind, jy is so bang om daar in die kerk iets te sê. Wat sê dit? Nie die Here met oorgawe. Want hy kyk soos jy, nee. Nee. The joy of the Lord is my strength. Ek gaan dit weer sê, the joy of the Lord. Dit was in my diens vandag. The joy of the Lord is my strength. Ek gaan dit weer sê, the joy of the Lord is my strength. Moet jy dit glo? Omdat jy iets iets agter. Kyk. Wat julle as nie dat ons mense op cheaper as hulle wou, dit is agter. Is dit ons? Nee, dis mense buite. Okay. Maar when somebody sitting here and saying, I hear what you're saying, Pastor, thank you for everything, but what about my ailments? I've got these aches every day and I've got these problems every day, so I get all the way from this and I'm actually quite irritated. Why do you want me to? I don't understand why the Lord made me go through this today. I don't want to laugh. I don't want to do this. God sê in sy woord dat hy sê dat wanneer ons lag, bring dit genesing. Amen. Did you gereed? Yes. To know what the testimony you are, that even in pain you tell people I'm good God is. Jesus. There are some Christians, you go and pray for them in the hospital and they end up praying for you. That's God. Amen. I've done that in my life. I drove to somebody and I wanted to pray for them, and when I got there, they uplifted me. Yes, because I saw the goodness of God in their lives, and I drove away, and I thought, you know what, if that guy can be that happy, then there's something wrong with me. So God wants to use certain people in this church that's going through a tough time, that's going through an illness. I don't know when it's going to end, I don't know how God's going to heal you, but I know He can. Yes. But God wants you to remember one thing, that you can teach people through your illness who God is. Yes. More than the person can that's not going through it. Yes. Ons families wat jy sit, jy het werk gedoen. Maar jy eet nog elke dag. Yes. Jy eet nog elke dag. Hoekom? Want jy het brood op die water gegooi. Maar die brood kom nou terug. En ons kinders wat volg. God is just blessing you. But you're not seeing God's blessings, and rather you're questioning God. The time you see God's blessings, I would have never, you know what, when we first got our church, I can't come up, okay, wanneer ons kerk net gekry het, ons handvol uitgekom. We got to the church, and there were 14 people sitting there. And I saw this, my wife asked me, is jy seker die Here vir jou? This was 15 years ago, 14 years ago. 12 years. We didn't for longer. 12 years. 12 years ago. We climbed in the car and she asked me, are you sure God told us to go to Rosenberg? Jesus.
There was 14 people sitting in church. And there was a morning in church. I sat there, and while everybody was worshiping, God showed me the church that we are in now. Yes, Jesus. Not exactly the same, but it's the same church. I don't want to lie. And I held on to that through everything. Yes, Jesus. Through the months that I gave us bad news and people left the church and everything happened. I held on to that prophecy. And you're going to ask me why, because die Here sê in sy woord, en hy sê verag die profeseering. If God has prophesied something over your life, hold on to that. Yes. Because you can do it. Amen. Maybe the biggest hindrance for the prophecy not becoming a reality in your life is jou ongeloof. Jy is tot die blokkasie, want jy nou online praat met die profesie. En God kom en hy vat daai kerk met 14 mense. En kyk wat doen God, né? Wat ons gesê in Efesiërs 3 vers 20. Verbo wat ons bid op dit doen God. En die Here is want die pastore wou nie daartoe gaan nie. Niemand wil daartoe gaan nie. Dis 'n doodloopstraat. Wie wil daartoe gaan? Wie word ek wakker uit operasie uit en die Here sê, gaan aan Fontein. Ek het nie eens aansoek gedoen. Hulle persoon die sê wat doen aansoek. Dit is ek is onder aan kwestie. Maar luister gou wat God doen het, verag die profeseer nie. En ek doen aansoek en hoor wat doen God. Die Here van my kerk met 14 mense, al te baie gebeur jare gebeur, is 'n 10 jaar proses, is nie iets wat oor lang kort tyd gebeur het nie. En die Here maak daai kerk so vandag dat ons is op 'n goeie oggend meer as 1000 mense wat op 'n Sondagoggend sit in die kerk. Ander is en hoor hierso, né? Ek kyk en nog oor die kerk en hy sê vir die pastoor ons is op maar 700. Ongeveer. Ek kyk so vir hom en ek sê vir hom, you know where I started and that's what you say. I said, that's 700 people more than we have. Amen. I said, never say that again. Jy sê dit nooit weer nie. Yes. As iemand kyk na hulle lewe en sê, pastoor, jy ken nie my omstandighede nie. Niks wat jy nou het is meegebore in die godsvloed. Niks wat jy nou het is meegebore in die godsvloed. Ek sal met die tyd en sê van, pastoor, terwyl sy my oor 'n voice note praat, want ek kan nooit nie voor as te veel iets. En maak sy die voice note, maar sy sprei haarself in haar oë met wat sê? Haarspray, ja. Dis letterlik haarspray, maar kry dit onder. Okay, sy sprei haarself in die oë en sy stop die boodskap, maar sy klaar. En ek message op hulle en ek sê, dank die Here wat vir Tannie die haarspray gekoop het. I wanted to remind her that God is good. And she's only seeing the things that are wrong in her life, and that's the enemy. Yes. But when you come to church, you know God is good, and He's done anything. Al gaan alles sleg, God kan nog steeds. As ek nie dit by jou kan los vandag, jy verag nie die profesie nie, en ons die Heilige Gees nie dit vergeet nie, en blus die Gees uit. Amen. Blus die Gees nie uit. Jy gaan my sê, blus die Gees uit. Met die hart waarom jy dit uit die kerk doen. God is busy working, maar sit jy daar, en dink jy, ek sê dat blus vir hierdie vandag. Blus die Gees nie uit. Want wees eerder 'n persoon wat in die Gees kerk doen. En 'n verskil doen. Blus die Gees nie uit. Nou as julle vir my kan sê wat julle moet doen, dan maak ons klaar. As julle nie kan, ons nou kort pauze hê. Julle weet ons gaan wat ons dus al by die huiswerk, sê my vrou, ons iets keer besek. Nee, dis my en Shani se dag vandag. Ons kinders is nie saam nie, so uitweet is goedkoper. Elke ouer weet waarvan ek praat. My children ask me why we eat out without them. And my answer is because it's cheaper. That's the reason why I do it, because the way it's cheaper when they're not there. Yeah, but it's true. You can also have it's true. Guys. And the one thing that the enemy, because, and I wanted to end with that, if we do all of this, then we can laugh in church again. And we can laugh in church again, sorry. God has stolen, the enemy has stolen the laughter and the joy in the house of the Lord. Because we were taught from young that you're not allowed to enjoy church. Want as jy dit enjoy, gaan jy help. But we serve this God of love.
that wants us to laugh in church and enjoy church. Mm. Still glorify God, worship His name, still have an amazing anointing. But I can sit and laugh in church and enjoy church and walk out of the house of the Lord. En nou, ek was vanoggend in my pa's huis, want ek's altyd deur bly. Ek is dankbaar, ek hou aan bid, ek blus die gees nie uit nie, en wat doen ek nog? Ek verwag die profesie nie. Amen. As jy al daai goed gaan plaasvind, God is gaan toepas in jou lewe, God's going to change your life. God is going to change your life. So, nou wil ek net, ek het nou gesê, nou moet julle dit vir my sê, dan moet ek slaap. Kijk, dis makliker as die minder mense sit, as wat ons gewoond is op Sondagoggend, dan moet jy daar voor staan. Dis so ver weg van my af. Ek like dit. Ek like dit. Ek like dit. Ek mis van die klein kerk dat ek almal se naam onthou. Ek groet iemand by die deur. Dan sê ek, klein kerk, ja, mis dit. Amen. Wat daarom ek het mis, kan ek ook sê vir wat rede ek het mis, ek wil help aan die werk. Is dat, ek sal iemand groet by die deur, en sê ek, weet hoe kan jy, sê ek, pastoor, ons die kerk al jaar. But dit ons kerk iets geleer, so God need to help me to be grateful and thankful in growth. Amen. And God told me something, He says, they don't need to know you need to teach them to know me. Yes. And that's my focus at church now. So I'm not going to remember everybody, but I need everybody to remember what God said in His Word. That's the most important thing of church. They don't need to know Desmond. Yes. Ek hoef nie hulle gesigte te onthou, hulle moet onthou wat die preek gesê. Nou Henk, hy is in ons gemeente, maar hy bly hierso in waar bly hy? Springs. Ja, ek preek in Springs in Oktober, so baie waar. Yes, Come on. Hy wil weet die son nie gesien. Maar die rede hoekom ek sê, hoekom ek Henk nou moet wees, dat dit maak nie saak wat die vyand in sy lewe probeer het. En daar het 'n paar taaf dinge gebeur in sy lewe. Maar hy is nog steeds in die oggende wakker word en nog steeds wat ook al aanpak en na God se huis toe gaan. Want hy is altyd deur bly. Hy blus die gees nie uit nie. Hy doen presies hierdie wat God se woord sê. Ek kan hom gebruik as 'n getuienis wat hy in sy lewe. Ek weet die pad wat hy stap. Wil jy iemand in jou huis sê wat nooit opgee nie, dan pas jy hier toe. Wat is die 5 dinge? Kom ons kyk. Ons begin met nommer 1, ek het nie gehoor nie. Wees bly. En die skree man. Okay, wees bly. Okay, nommer 2. Wees dankbaar. Bid sonder ophou, ons is by 3. Okay, ons het en dan? Kijk, en dan die ander ons eintlik in nommer 6 en 7 wat ons moet doen. As jy nie gaan toepas nie, was dit net nog gepreek. Ons moet dit gaan toepas. Is nie lekker gehoorsaam nie. Ons moet dit gaan toepas. Ons moet nou hierdie gaan toepas in ons lewe. Van julle kerk toe gery en sê, Here, ek soek my antwoord. Hoe sê die Here in jou huis? Hou klaar, hou bang en onthou hoe goed ek is vir jou. As jy vanoggend onthou, if you sit here and you remind yourself of who God has been for you and how good He is now, the enemy will never take you down. He will never take you down. I don't wish that. I never know why God wants me to preach a certain sermon at a church. And I always try and be a leader. Because I always ask God before I start preparing, you know who's going to be there, Father. Give me the sermon for them. Yes. So not for the multitude outside, for the people that's going to be there. Because those are the people. You know what God does when He gives you a sermon? He gives you an invitation. You need to accept the invitation. Amen. So, waarskynlik dat julle vorentoe kom nie, dan gaan ons regtig voor huis gaan. Maar ek wil vra, en ek wil hê dat jy die volgende moet doen, die God van waarheid. So I don't want anybody to stand just because you stand. I don't like that. Yes. I would rather have 5 people standing by the truth than a whole church standing but not changing. So you know today that I needed to hear this word and I'm going to implement it in my life. The second part is important. Ek gaan die tweede gedeelte doen. So, mag iemand in die kaart gaan, sê sy vrou.
Het hy Engels gepreek ook? Ek verbeel myself, hy praat Afrikaans en Engels hier vanoggend. Is dit nie waarheid, mamma? Hy is so dit. En nou dit die ons antwoord, vraag aan antwoord. So die Here het my nie gemaak. Ons het kwyt as ons die reg is, hy sê, daai ou gey. Hy is weer daai. Hy is weer. Hy vra, waar is sy das? Hoe weet waar sy das is? Doe jy laai gesien die lekker skep. Sê, dis my sin sê ek. That's okay. That's fine. Ek het nog by werk gepreek, sê die pastoor vir my, as jy nou 'n das gaan sit en dan kan jy volgens preek. Toe hy omdraai is in my kar. Ek stop in my werk, ek sê 'n wonder van pastoor nou, sê ek het nie 'n das hier en baie staan met die baie tyd weg. Ek kon nie 'n das gaan sit. So ek was nie, ek sê hom gerespekteer. Maar kan jy nou 'n das gaan sit nie? Ek voel, wat hy koste van weet. Ja. En die sê net inkom. Die loop ek sê die pastoor vir my, jy gaan vanoggend preek, maar ek sê gelukkig met jy, sê ek gaan weer my kaart doen. Want die kans staat op die visie. So kom ek en jy buite die saak uit, want jy is weer vooruit by die dag, so vooruit hier die woord. En wat vooruit doen. Kijk, praat my uit, sê my voor die tyd wie jy ons is, dan gaan ons dit vandag doen. Kijk, hulle gaan my nie weer uit toe nie, neem ek aan. Ja? Maar ek weet God het vraag. Baie oggend in my kerk. Weet jy wat doen die Here daai oggend in my kerk? Die Here gee my die woord vir die worshipspan, baie oggend, daarom nie hier so iemand daar. Die Here sê dit hulle uitroep en die Here sê, die hart is nie reg. And just half an hour before church, I had a meeting, ek het nou nie tyd gevind en hulle mekaar begaan. I didn't know, but God knew. But when I called them out, it's allemaal kwaad vir my. But when I walked out, sê hy vir my, pastoor, hulle het een klein voering aangekom. Hulle weet. Hulle weet. Ja, dan. Sê die pastoor is kwaad vir my, sê, ek ben van jou kant kom ry. Sê, ja, waar staan my? Ek het verpop. Ja. Sê, wie bid ek? Dis daar enig iemand oor. Jy kan staan en bid en sê met jy. Net as jy weet die woord is vir jou. As jy klaar en jy so kamer het en jy moan, dan kan jy maar bly sit. Maar as jy vanoggend weet, ek moet herinner word dat die Here goed is vir my, dan wil ek vanoggend vir jou by. Ons die staat het 'n service like this. Amazing worship, lekker worship gehad vanoggend. We started the service like this. Amen. Sorry, misschien komt het. Zonder muziek, jij kan het niet. Dus ik kan het zoiets doen. As gesien met 'n baie goeie vrou. And I teach you something about my wife's ministry. When she starts singing, I take the background. Amen. Hoe gaan? Thank you, Jesus. Makes me wanna be still, so still you can hear me breathing in, so still you can hear me breathing out. Let your calm descend upon me now. Makes me wanna be still, so still you can hear me breathing in, so still you can hear me breathing out. Let your calm descend upon me now. I hear you whisper softly. I hear you speaking to me. I hear you in the silence when you call my name.
and it makes me wanna be still. So still you can hear me breathing in. So still you can hear me breathing out. Let your calm descend upon me now. Do you hear him speaking to you? Do you hear him calling to you? Do you hear him in the silence when he calls your name? Lord, make us be still, so still we can hear you breathing in. So still we can hear you breathing out. Let your calm descend upon us now. Descend upon us now. There's somebody that was standing this morning and saying, God, I want you to do a miracle to show me that you can do a miracle in my life. And I want to just inform you that my wife stutters. Every time, the only time when she doesn't stutter is when the Holy Spirit leads her through song. So you want to do a miracle. You want God to show you that you can do anything. And God gave you a song this morning, and He says, when you're going to be still for a moment and just know that I'm God, I will whisper my plan into your heart. And I can change your life today, but I want you to be grateful and thankful. Father God, help us. Please, start with me, Father God. Please forgive us. For times that we moan about stuff that other people would gladly pray for. I'm moaning about somebody else's blessing, and I'm asking for your forgiveness today. I'm asking you to please help me, Father God, to not do that again. Through your Spirit guiding me and showing me the way. That the Holy Spirit will help me, Father God, and wherever I go, I'll be guided not by emotion, but by the Holy Spirit. That every morning when I wake up with a grateful and thankful heart. But not only in the morning and the evenings when I go to sleep, but I walk in a cloud of victory, Father God. That wherever I go, it doesn't matter what the attack is, the enemy is planning. Weet ek, Vader, dat U my gaan leer. Weet ek, Here, dat U die Alfa en die Omega, die begin en einde is. En ek weet nie hoeveel mense nog hier kan vandag sê dat ons bid nie genoeg nie. Ek is een van hulle, Vader, wat vanoggend in hierdie boodskap besef dat daar moet meer kwaliteit gebed wees in my lewe. En gebed, Here, waar ek vir U dankie sê, Vader. En ek vra U om my te herinner, Here, vanoggend, Here, aan hierdie boodskap, en ook al ek op 'n plek is waar ek in die donker, Here, opgekruip is en myself jammer kry, Vader. Waar ek in 'n gesprek is, Vader, wat buite U wil is dat U Gees hierdie boodskap opbring. Weet 1 Tessalonisense 5 vers 18 opbring, dit wat jy sal liefde gedoen opbring, Here. En U herinner my aan die tye toe jy die see oopmaak, Here, in my lewe, Here. Toe jy my lewe verander. The times you changed my life, remind me of that times, Father God, that I can walk in victory today. And I know, Father God, that You are not only restoring us today, You are restoring relationships in this church today. You are restoring relationships between parents and the rest of their family, Father God. You are restoring relationships today, Father God, between spouses. And You are restoring relationships today between You, Father God, and Your children. People that drove out all the way, but they were angry at things happening in life. Angry about the situation they're currently in. And not seeing what You are doing in their lives. And what I want to do today, Father God, en ek wil die werke van die vyand bind vandag in die naam van Jesus. Amen. En ek wil lewe oorvloed spreek vandag in die kerk. Wat die ons leer Matteus 6 en Matteus 18. En ek bid Here, verwyder dit by die anointing in ons eie persoonlike lewe keer. Dat the anointing may flow through us. Soos 'n rivier van lewende water wat op en af spring in ons lewe. Dat 'n oorwinning en deurbrake sal wees in ons lewe. Before I go further, there's somebody that you need to forgive now.
Hou julle oë gesluit. Yes. But you need to forgive now because God is giving you the opportunity. And if He does this in prayer and He stops the whole service for that, then He really wants you to forgive because it's stopping your blessing. In a lot of areas in your life, but there's 2 areas that the Lord is showing me. It's really stopping God's blessing on your geestelike lewe. Jy voel nie die anointing soos jy het altyd gevoel het nie en dit definitief ook 'n impak op jou finansies. Ek wil maar laaste noem, maar ek wil dit ook noem. Maar jy gaan daai persoon moet vryspreek. Wie Woensdag aan sy sel gekry, Manasseh. God needs you need to release. Jy moet laat gaan, jy moet daai persoon vergewe vandag. Die Here gee vir jou die geleentheid nou en al wat jy moet doen is steek met jou hand op en sê, Father, give me the strength to forgive that person. I want to teach you something. Forgiving that person doesn't make them right, it makes God strong in your life. Father God, I want to pray for these people that put up their hands, Father God, because they are obedient to your Spirit. I want to ask you today, Father God, that you would help them in the healing process that's going to take in their place, that they must take that Manasseh promise in their life, Father God, and keep it with them, that you can help them with the healing and the restoration taking place today. That you're showing me this hose pipe and there's water flowing through the hose pipe, but the unforgiveness is blocking and it's only bits of water dripping through. It's the 4th or 5th time in my ministry that you've shown me that. So I want to be obedient, Father God. En ek bid Here dat julle sal help om te vergewe en vry te spreek en aan mense te laat gaan. Maar die vergifnis begin vandag, maar dat die totale vergifnis moet plaasvind in die week wat voorkom. En ons sê vir U dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. So kom ons eindig die diens soos ons begin het. Ek het gevra vir wie is volgroep. Sê nou vir jou langs jy wat sê jy nou omstaan. Jy nou omstaan, hey. Ons weet jy is perfect, maar staan. Nee, ek speel, jy sien. Ek speel. Nou ek maar altyd 'n grapjie. Ek sal nooit die gesig vergeet van 'n tannie in die kerk. Maar man wil nie staan nie. In die kerk, maar ek verpreek oor drank. Jy weet jy as jy 'n drank preek en 'n myn daar drank kom. Wat almal kwaad vir jou. Wat almal kwaad vir jou, want ek het 'n groot probleem met drank. Ons verwoes nie. Amen. Ek moet niks goed sê van drank. Die kerk in ons omgewing gaan nie meer besaar en adverteer af met wie kan lees en reg gaan. En dit sê. Amen. Amen. Yes. Amen. Kyk, en maar hierdie oom, nou ek het nie geweet nie. En na rukkie het hulle die uitnodiging, jy kan nie kyk na die oom, maar ek kan dop. Ek het nie ander pastoor het gebid, nou ek kan dop, en sy kyk so na hom en sê, sy kyk goed so. En na rukkie, hy kerk is dood, sy sê, dis nie, ek gaan nie, wacht, jy rukkie doen. Hy sê, hey, jy drink elke dag, staan! Ek het nooit vergeet, die was heel kwete. En hy staan op en hy sê, ek sou, maar ek het 'n babbel af. Ek het nooit vergeet nie. Halleluja. En ek stop en is so, die hele kerk is dood. Ek sê, oom, ons kan julle glo. Ek sê, ja, my ma het gesê wat ek in die donker doen van die lig openbaar word gestoor. En hy, daai oom nie, het na daai diens, mis hy nie, wat nie in die selgroep nie. Hy kom kerk. Want nie nou nie, was die vooruit in die van wees. Ek weet nie wat julle verwagtinge was nie, maar ek het net dit gedoen met die Here op my hart gereed. So ek gaan oorgee aan Pastor Quentin, hy kan enigiemand wat enige vrae of iets wil bylas aan Pastor Quentin. Dankie. Baie waarom vir die woord, die Here juffrou wat so ver ry en ons toe, ek vertrou en ons weet die Here van julle weer vir ons bring, maar dan gaan ons ook hulle diens hulle. Dan sal ons die skole ook weer so meer plek hê. Amen. Maar ook die Here gaan voorsien en baie waarom ons wil julle as besoekers hier sal sê, baie waarom vir julle geduld en dat julle saam met ons hier was, as jy meer van die gemeente wil weet, ons is daar buite, daar is pastore daar, ons koffie ook vir jou, jy kan 'n koppie koffie geniet, mag die Here u seën en mag jy veilig ry terug huis toe, mag sy goedheid en guns oor jou wees en mag die Here u seën in hierdie dag. Kom ons staan net so, dan sê ons vir die Here dankie. Hallelujah, dankie Here. Heavenly Father, what a privilege it is this morning
to stand in your presence, Lord. And we want to thank you for the word this morning, Lord. We want to thank you that you have come and blessed us, Lord. Father, for your word says, where 2 or 3 are gathered in thy name, you are in our midst, Lord. Then I know this morning you are here, Lord, and you have blessed us, Lord. You have touched us. I thank you for the blessings, Lord. I thank you for the testimonies that will come, Lord, that will say that God is good. Father, I thank you that we know, Lord, that you are still the same yesterday, today, and forevermore. Father, I pray for them that are sick, that you will touch and heal them in the name of Jesus. We thank you, Lord, for bondages that was broken this morning. Father, I thank you for marriages that was mixed again this morning. I thank you, Lord, that we will become a children of the living God that will stand upon your word, Lord, and that we will pray without ceasing, Lord. Here, laat ons sal bid sonder ophou en laat ons sal dankbaar wees in dit wat ons het. Here, dankie dat ons 'n dak oor ons kop het. Dat ons kos op ons tafel het en skoene aan ons voete het vanmôre, Here. En ons gee aan U al die lof, die Here en aanbidding. Here, ek wil bid vir Pastor Dessens en First Shani. Lord, I pray that you will bless them. And wherever they go, Lord, that your goodness and mercy shall follow them, Lord. And I thank you for every blessing over them, Lord. Let your angels camp around them and protect them in Jesus' name. Father, as we go our own ways, I pray that you will bless us. Lord, that your face will shine upon us. Father, that you will be gracious unto us until we meet again, Lord, and we give you all the praise, the glory, and honor. Bless us now in the name of the Father, the Son Jesus Christ, and the sweet Holy Spirit. God, children says, Amen. God bless you. Please be safe. Don't just run out. Have a cup of coffee with us outside there. Mag die Here u seën in die dag. Baie baie dankie.